Okay kykers, I mean, soos julle dit hoor, julle wonder miskien waar ons is. Ons is hier vir 'n nuwe episode van Gooi Kole en vir hierdie episode, Andrew, vertel bietjie die kykers, waar is ons? Ja, so is natuurlik die jaarlikse interhoor tussen Windhoek Hoërskool en Windhoek Gimnasium, hierdie jaar geborg deur Hollard. So natuurlik in al die sportkodes, soos ons weet, van skaak, basketbal, sokker, triathlon, ja, ja, so vanaand Vrydag natuurlik die hokkie, wat natuurlik aan 'n groot geleentheid is daar by hulle die Trustco Duiven Astro, daarbo. So ja, natuurlik twee skole wat baie tradisie het, lang pad kom en ja, so baie goeie lekker geleentheid vir al die ouers en oudskooliere en natuurlik die kinders self ook wat dit baie memories maak, soos hulle sê. Okay, Andrew, die gees is aan die gang. I mean, is ongelooflik hoe die vibe is hierso. Ons het even bietjie gesukkel om te begin record oor hoe die kinders ras en hoe die kinders sing. Maar hoe excited is jy vir die 2025 edisie? Ja, ek persoonlik sien ek natuurlik maar baie uit na die rugby wat Saterdag is. Saterdag aan die hoofwedstryd natuurlik. Maar dit begin al die oggend van die onder 14s, onder 15s af. En so aan, ja, so dit gaan maar lekker opbou wees. En so een van die groot wedstryde van die jaar vir al die seuns wat daar betrokke is. Ja, ons sien baie daarna uit. Ek dink hierdie sal die eerste keer wees waar ons vir Windhoek Hoërskool en Windhoek Gym sien contest nou vir die rugby onder 19 boys, for example. Laas jaar het ons gesien Windhoek Gym wat die interhoor gewen het. Wat verwag jy van hierdie jaar se interhoor af? Ja, so dis maar so 'n bietjie van 'n, soos wat die matrieks mos nou maar skool verlaat, verander die samestelling van jou span mos nou maar.